Hallo allemaal, welkom bij ons Kiks Eredienst vanochtend. Ek groet jou in Jesus' naam. Vrede vir jou. Kom ons maak ons oë toe, dan bid ons saam. Heer Jesus, baie dankie dat ons vanochtend weer op hierdie manier kan aanbid. Dankie dat ons weet dat U hier by ons is waar ons ook al mag wees. Heer, die skole het weer begin en ons wil U vra om elke oomblik van elke dag by ons te wees by die skool. Ook waar ons sport beoefen of kultuur beoefen of waar ons by die huis is. Help ons om te onthou dat U ons nooit alleen sal los nie. Amen. Kom ons sing eers lekker saam, dan gesels ek verder. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine. Shine. On a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a Sunday morning, praise the Lord, I'm gonna let my little light shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a Sunday morning, praise the Lord, I'm gonna let my little light, let my little light, let my little light shine. Maar soos ek net nou gesê, die skool het weer begin en ek wonder sommer, waarna sien jy uit hierdie kwartaal? Seker nie na die eksamen nie. Maar gelukkig is daar baie ander dinge wat gebeur, wat vir julle lekker is. Waar teken mens goed aan wat gebeur? En wat noem mens daardie spesifieke ding? As jy gesê het, 'n kalender, is jy reg. Op die skoolkalender het die skole mos hierdie week begin, maar op die kerkjaarkalender is ons nou in 'n baie besonderse tyd. Ons noem dit paastyd. Vir die volgende 50 dae tot met Pinkster, dink ons aan die tyd wat Jesus op aarde was, en na 40 dae het hy opgevaar na die hemel toe, en met Pinkster vier ons dan die koms van die Heilige Gees. Maar gelukkig hoef jy nie al die datums uit jou kop uit te onthou nie. Ons gebruik 'n kalender en spesifiek ons kerkjaarkalender om ons aan hierdie dinge te herinner en elke sondagse boodskap wat jy by Kiks of by die kerk hoor, sal jou ook daarvan vertel. Vandag is die tweede sondag van paastyd. Kan jy onthou wat was laas sondag? Reg so, opstandingssondag. En hoe weet ons dat Jesus waarlik opgestaan het en regtig leef? Wel, hy het aan verskillende mense verskyn en daardie gebeure is in die Bybel opgeteken en daarom kan ons dit ook glo. Ons gaan vandag van een so verskyning lees, maar kom ons bid eers saam. Here Jesus, dankie dat U leef. Dankie dat U aan gewone mense verskyn het na U opstanding, sodat ons kan weet dat U regtig opgestaan het. Here, help ons om te glo, al verstaan ons nie altyd alles nie. En help ons om te bid, wanneer dit soms so maklik is om te kan twyfel. Amen. Maar stel jou voor,
Jy was in Jerusalem die naweek wat Jesus gekruisig is. Jy het gesien en gehoor alles wat gebeur het, van die Vrydag aand af tot die Sondag. Almal het daarvan gepraat, want vir baie mense was Jesus se kruisiging 'n groot teleurstelling. Almal het 'n koning verwag. Net die vorige Sondag, Jesus mos op die donkie in die stad ingery. Almal het geskreeu Hosanna. Hulle het gedink hy gaan 'n koning wees, iemand wat die land sou regryk, wat regverdig sou regeer. Kleopas en sy vriend was ook die naweek in Jerusalem. Hulle moes nou teruggaan na hulle eie dorpie na die naweek. Hulle dorpie was Emmaus en hulle stap sommer soontoe so 12 km ver. En hulle loop so gesels oor alles wat gebeur het. Hulle was ook volgelinge van Jesus en hulle was baie hartseer omdat Jesus die groot profeet van Nazareth gekruisig is en toe nie die verlosser van Israel was wat almal verwag het nie. Maar terwyl hulle nog so oor al hierdie goed praat wat gebeur het, is daar skielik 'n vreemdeling by hulle en hy vra hulle uit oor wat in Jerusalem gebeur het en of hulle dit verstaan het. Gou-gou gesels hulle al drie saam en die vreemdeling verduidelik mooi hoekom Jesus gekruisig moet word en dat hy opgestaan het. Teen die aandse kant kom hulle in Emmaus aan. Kleopas en sy vriend nooi die vreemdeling om by hulle te bly en sommer saam te eet want dit raak donker en is gevaarlik om in die nag alleen te reis. Maar kom ons lees in Lukas 24 van vers 30 af die laaste deel van hierdie verhaal. Terwyl hy saam met hulle aan tafel was, dis nou die vreemdeling is saam met hulle aan tafel, hy neem die brood, hy vra die seun en hy breek die brood en hy gee dit vir hulle. Toe gaan hulle oë oop en hulle het hom herken, maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar, het ons harte nie warm geword toe hy op die pad met ons gepraat en vir ons die skrif uitgelê het nie. Hulle het toe dadelik opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan. Daar kry hulle die 11 en die ander mense by mekaar en die sê, die Here het regtig opgestaan en hy het aan Simon verskyn. Toe vertel hulle wat op die pad gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het, en hoe hy die brood gebreek het. Maar as ek my net voorstel, hulle is moeg, hulle is honger na die hele dag se stap, hulle gaan sit aan tafel om 'n broodjie te eet. Jesus het die brood geneem en gebreek, en het vir hulle gegee, en op daardie oomblik het hulle net geweet dat dit Jesus was, wat saam met hulle gestap het, en wat alles vir hulle verduidelik het. Maar Jesus het verdwyn. Hulle was so opgewonde, hulle kon nie meer stil bly nie. Hulle het dadelik opgestaan, hulle het teruggegaan na Jerusalem toe, om aan die apostels te vertel dat Jesus leef. Maar het al hierdie goed wat gebeur het, is ook opgeteken in die Bybel, om ons te help om te glo dat Jesus regtig leef. Ek hoop dat jy nooit sal twyfel dat Jesus regtig die Seun van God is nie. Amen. Ons kollekte word gebruik om ander mense te help, net soos wat Jesus ook ander mense gehelp het. En op die skerm kan jy die besonderhede sien wat jy nodig het om 'n elektroniese bydrae te maak. Onthou altyd dat God vir jou baie lief is, dat sy seun Jesus gesterf het, sodat jou sondes vergewe kan word, en dat die Heilige Gees in jou woon om jou daaraan te herinner. Amen. Die wyse man bou sy huis op die rots, die wyse man bou sy huis op die rots,
Die wyse man bou sy huis op die rots en die reën het neergeval. Die wyse man bou sy huis op die rots. Die wyse man bou sy huis op die rots. Die wyse man bou sy huis op die rots en die reën het neergeval. En die reën val neer en die vloed styg op. Die reën val neer en die vloed styg op. Die reën val neer en die vloed styg op. En die huis op die rots staan vas. Maar die dwaase man bou sy huis op die sand. Die dwaase man bou sy huis op die sand. Die dwaase man bou sy huis op die sand. En die reën het neergeval. En die reën val neer en die vloed styg op. Die reën val neer en die vloed styg op. Die reën val neer en die vloed styg op. En die huis op die sand val plat. Die wyse man bou sy huis op die rots. Die wyse man bou sy huis op die rots. Die wyse man bou sy huis op die rots. En die reën het neergeval. Die reën val neer en die vloed styg op. Die reën val neer en die vloed styg op. Die reën val neer en die vloed styg op. En die huis op die rots staan vas. Die reën val neer en die vloed styg op. Die reën val neer en die vloed styg op. Die reën val neer en die vloed styg op. En die huis op die rots staan vas. Huis op die rots staan vas. Die huis op die rots staan vas.